Hallo maats. Hallo julle. Dit voel asof ek lanklaas hier was. Ja, jy was 'n bietjie lanklaas hier. Dis jou skuld. Okay, goed. Kareltjie, maar jy is bietjie ongelukkig. Ja, ek is baie ongelukkig. Hoekom is jy so ongelukkig? Nee, dan sien nee, Friedel. Ja, Friedel. Ja, toe hy Sondag van die kerk afkom, nee. Ja. Toe gaan sit hy aan die tafel en hy begin sommer net eet. Begin hy sommer net eet? Ja, hy het nie eers sy hande gewas nie. Ek dink Friedel is die duiwel se kind. Oh, maats, dink julle Friedel is die duiwel se kind omdat hy so sonder dat hy sy hande gewas het gaan eet het? Ja, dit is so, julle moet saamstem. Ja, dan sies man, mens doen nie sulke goed nie. Ja, nee, so voel ons. Ja, daar's nog 'n ding. Wat is daar nog 'n ding? Kareltjie sê hy hou niks van kerk toe gaan nie. Hou niks van kerk toe gaan nie? Ja, sien jy, hy is die duiwel se kind. Maats, dis dan rowwe goed wat Kareltjie nou sê. Ja, dan dit is so. Dit is net so. Ja, hoor hierso, Kareltjie, sê gou vir die mense, wat sien jy nou vir Friedel doen? Hy skyn. Wat sien jy, Kareltjie? Hy sit met sy oë toe. Ja, hy sit met sy oë toe en? En dit lyk asof hy bid. Dit lyk asof hy bid? Ja. Daar's 'n traan in sy oog ook. 'n Traan in sy oog? Ja. Dit lyk asof hy hartseer is, terwyl hy bid. Ah, miskien is hy hartseer oor sy sonde. Hy, regtig? Ja, Kareltjie. Ja? Maats, in die Bybel staan in Markus hoofstuk 7. Ja, wat staan daar? Daar staan nê van die Fariseërs wat gekom het en gekla het oor die disippels wat nie hulle hande was voor hulle eet nie. Hy, hulle is die tyd. Nee, nou weet ek nou nie nee. Ja, wel, Jesus sê daar, hy sê nee, dis nie goed van buite wat ons vuil maak nie. Hy, regtig? Ja, hy sê dis goed wat hier binne in ons hart gebeur wat ons vuil maak. Regtig? Ja, hy sê ons kan partykeer met ons woorde mense doodmaak. Hy? Ja, kerkmense, mense wat van die kerk af kom, kan mense sommer so sleg sê. Hy sies. Hy, regtig? Ja, so die Here sê, moenie bekommerd wees oor die dinge van buite nie. Dit maak jou nie 'n duiwelse kind nie. Dis die goed wat binne in jou hart gebeur wat sleg is. Hy, nou voel ek vreeslik sleg. Kyk net daarso. Hoe Friedel het gebid. Hy is 'n kind van Jesus, nee. Ja, en dis wat 'n mens 'n kind van Jesus maak. Nie hierdie ander goeters nie. Hy, nee. Ja, kom ons bid, maats. Here Jesus, ek weet ek doen partykeer goed verkeerd, maar ek is u kind. Amen. Amen. Ek is Jesus se kind, want hy het my hartjie skoon gemaak. Ja. Net so. Mooi bly, maats, hoor. Tot julle.